Goeiemôre. Kom ons gaan 'n bietjie voort met ons Bybelstudie oor die Heilige Gees. En ons staan vanoggend stil by Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Dis daai baie bekende gedeelte die Christense wapenrusting. Efesiërs bestaan uit 6 hoofstukke. Die eerste 3 is soort van die onderbou van hoekom is ons Christene en gelowiges? En dan hoofstuk 4 tot 6 handel dan oor hoe is ons gelowiges en Christene? Die laaste hoofstuk, hoofstuk 6, is dan die wapenrusting. Dis asof Paulus wil sê, nou goed, as jy nou al hierdie goed weet, en jy weet nou wat jy moet gaan doen, trek nou die regte toerusting aan. En dan gaan jy die wêreld in, en dan gaan leef jy tot my eer. Kom ons lees dan Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslae van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as die gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as 'n borsharnas, en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles bidend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my woorde gee, dat ek die geheimnis van die evangelie met vrymoedigheid bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeie, bid dat ek met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê word. Kom ons praat 'n bietjie oor hierdie wapenrusting van God. Paulus roep die gelowiges op om hulle krag in die Here en sy groot mag te vind. En dit doen ons deur die volle wapenrusting van God aan te trek. Dit is belangrijk dat ons precies weet wat hierdie wapenrusting behels. Sommige mense dink, jy moet 'n oorlog gaan voer daar buite, en ek dink nie dit is waaroor dit hier gaan nie. Dit gaan daaroor dat ons bewapen moet wees, dat ons nugter moet wees, en dat ons hierdie wêreld moet ingaan met 'n bereidheid om die Here te gaan dien sonder om bang te wees. Die belangrikste vers hier is, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. En dan in vers 18 kom dit by, nadat jy die hele wapenrusting aangetrek het, moet jy dit bidden doen. Moet jy God smeek deur die gees. Moet jy waaksaam bly, moet jy bid. Dit is die belangrikste goed wat Paulus ons stuur om te gaan doen. Kom ons kyk 'n bietjie net na die wapenrusting. Ek gaan sommer vir julle 'n prentjie opsit, van hoe, 'n bietjie van 'n uitbeelding van hoe hierdie wapenrusting lyk, so dat ons net so 'n halwe idee het van presies wat het Paulus gesien toe hy oor gepraat het. Hy sê daar die heepgordel wat die waarheid is. Dit is baie belangrik dat ons die Bybelse waarheid goed ken en dat ons die waarheid van God leef in ons lewe en dat ons nie bang is om hierdie waarheid daar buite te gaan praat en te gaan leef, om dit wat in die wêreld as waarheid gesien word, uiteindelik teen te leef. Dan sê hy die borsharnas, vryspraak of geregtigheid. Dit beteken maar net, dat jy moet onthou, dat God jou vrygespreek het. Hierdie borsharnas beskerm jou hart. En vir die mens in Paulus' tyd, was dit die plek van denke en van wees, en van jou persoonlikheid en van alles. En daarom, dit beskerm jou, dit maak jou sterk, as die Here jou toevou in sy geregtigheid, en jou vryspreek deur sy genade. Dan die skild van geloof, daardie een om alles wat na jou kant toe kom, weg te hou. As jy mens swaar kry, begin jy regtig wonder, of jy God kan vertrou.
En dit is goed wat hier op jou afstorm, in jou vrede steel, in jou geloof steel, in jou baie keer laat wonder is hier in albei. En hy help ons om dit af te weer, deur vir ons gedurig geloof te gee. Geloof beteken jy plaas jou vertrouwe in God. Jy vertrou jouself aan hom toe. En dit is 'n baie belangrike weet om in hierdie wêreld staande te bly. Dan verlossing is helm. Somtijds is dit juist ons koppe wat ons verlei, om te beginne twyfel. Omdat jy jou gedagtes vul met vrae en bekommernis en vrese. En dan is dit nodig dat jy vashou aan die verlossing van die Here. Dat dit jou gedurig herinner, God het jou verlos. Hy het jou beskerm. Beskerm jou van verkeerde gedagtes en van gedagtes van ander mense of woorde van ander mense wat jou kan verlei. En dan die swaard is Godse woord. Nie om mense aan te val nie, nie om mense te vernietig en mense te veroordeel nie, maar juis om Godse genade met ander te deel. Om juis deur die liefde wat ons moet leef, die bose en die slegte te neutraliseer. En dan is vir my die mooiste ene, die skoene. Die skoene wat die evangelie van vryheid, vrede en uitdra, want jy is bereid om die evangelie te gaan verkondig. En dit sê iets positiefs, dit sê nie negatief dat ons op die verdediging uit is nie. Dit sê dat ons uitgaan, daar in die wêreld gaan rondloop, met die liefde in ons hart en die vreugde, omdat ons aan God behoort. En omdat ons hierdie evangelie kan gaan leef. Trek die skoene wat die Here vir jou gee aan en vat die pad. En as iemand oor jou pad kom wat dit nodig het, praat met hulle oor die liefde van die Here. Want dit is wat God ons stuur om te doen. As jy 'n vraag het hieroor, plaas dit vir my op die Bybelstudiegroep en dan praat ons 'n bietjie daaroor. Mooi bly.